Dankie dat ons vanmôre die voorreg het om te kan reageer, omdat U ons eerste lief gehad het. Anders sou ons nie kon verstaan nie. Maar so lief het U ons gehad, Here, dat U ons uit hierdie wêreld gered het. En vanmôre wil ons terugkom en sê, in gehoorsaamheid, gee ons alles vir U terug. Ons hart, ons wese, ons menswees, sodat die Heilige Gees totaal beheer kan neem. Dit is wat U behaag in hierdie dag. En ons dankie vir dit, in die goddelike naam van Jesus. Amen. Glory. Nou ja, ek wil vanmôre beamoen wat Pastor Dani gesê het en Pastor Nico hier agter het dit ook bevestig. Ek loop ook al 'n ruk met hierdie ding. Ek dink is ons laaste Pinksterfees. Wat ons so by mekaar kan kom. Alles is besig om in plek te val vir die anti-kris. En ek sê weer, hoekom moet ons 'n Pinksterweek hê as ons nie 'n Pinksterlewe het nie? Ons is veronderstel om elke dag in totale oorwinning te kan loop. Maar ek wil net vinnig gou die gebeure uitlig voordat ons by die woord gaan kom. Hier by ons plaaslik is daar maar slegte dinge besig om te gebeur. 111,000 blanke onderwyseresse moet gaan binnekort hulle werk verloor. 77,000 blanke onderwysers gaan moontlik hulle werk verloor. Die kans is baie goed met hierdie BEE nonsens. En dan natuurlik hierdie laaste week is 60 senior bankbestuurouens afgedank blankes. Die fokus is daar op die blanke. Maak my super opgewonde. Ek is vanmôre 'n kind van God. En wat hulle ook al doen, gaan my nie affekteer nie. Verlede week het ek met u gepraat en gesê die rooi, die wit, die val en die swart perd, maar die val word ook verduidelik in die Engelse Bybels van die groen. Goed, die perde, die Palestynse vlag, en weet julle wat is die skok? Elke land oor die wêreld wat daai 4 kleure in hulle vlag het, is vyande van Israel. En ons is een. Right. So hulle is almal vyande van Israel en moeilikheid is op hulle voorstoep. AI betree 'n nuwe ding, dat hierdie week 'n ding uitgaan. Ek dink dit was in Engeland, Switserland, ek is nie doodseker nie, waar die jonges hardloop en sê AI is God, AL is our Jesus, Jesus is a fake, we don't want him anymore. En die tragedie van dit is, die misleiding word al hoe groter. Want die AI kom nou in al jou preke in, al die predikers gebruik AI, behalwe hierdie een asseblief. Hulle vra predike, hulle vra raad by die AI, ouens, ons raad lê by die Heilige Gees. Klaar, daar's nie vir ons 'n ander pad nie. Alright, dan, ek sien die moslems is besig om te baljaar, met hierdie ding van hulle, wat hulle nou gehad het in Mekka. Man, hulle is verskriklik hoogs intelligent, hierdie ouens. Hulle staan daar by die muur en hulle het elkeen so 'n klein sakkie, so 'n pragtige sakkie met 'n lyntjie, lyk soos Vadersdag. En in die ding is klein klippies. Nou haal hulle 'n klippie uit, nou gooi hulle stenig die duiwel. Here help ons. Jy gaan nie 'n groot klip vir hom gooi nie, want jy's in 'n vernoot met hom. So die duiwel sê gooi my met 'n klein klippie. Die moslems het voor die Vatikaan hierdie week gaan kniel en bid by die Rooms-Katolieke hoofkantoor. En dit is aanvaar. Kan julle verstaan waartoe gaan ons? Ek wil iets sê, maar ja, ek gaan vir my kruisig. Ek wil dit sag sê. Donald Trump het 'n toekenning gekry, 'n kandelaar met 9 kersse.
onderop hom het gestaan Prince of Peace. Hou dit maar net in gedagte. Is goed wat my gewillig ontstel. Alright. Esegiel 38, Jeremia 4, Jeremia 42, is almal besig om in vervulling te gaan. Nou kom die groot vraag. Die groot nuus hierdie hele week is Trump en Elon Musk. Elon Musk wat nou beweringe maak, Trump wat beweringe maak, en weet julle wat's besig om te gebeur? Wat al die laaste 5 jaar hardloop. Hulle gee iets wat hulle op die voorgrond sit om ons almal se aandag af te trek. Want agter die skerms is iets besig om te gebeur. En weet julle wat is dit? Die kernoorlog is nader as wat ons dink. Iran weier om bande te vat of hande te vat met Amerika. Iran sê ons het, hulle is klaar, full-blown, het hulle alles vir die kernbomme. En dan die ander lande is 'n klomp puppets, hulle speel in hierdie goed in. Goed, hoekom praat ons oor hierdie goed? Ons moet dit noem. Nou ja, vanmôre wil ek met julle praat oor hierdie ding. Veg jy om te wen of leef jy vanuit jou oorwinning? Dit is 'n groot verskil. Te veel kinders van die Here beklei om te wen, te min kinders van die Here leef vanuit jou oorwinningsposisie. En jy en ek is vanmôre veronderstel om in die oorwinning te wees en daarvan af uit te leef. Hoor wat sê daai dame nou hiervan, dan is jy op en af en sê, nee, kind van God, jy moet leef vanuit jou gesagsposisie, jy moet leef vanuit jou oorwinning. Met ander woorde, ek en jy is in oorwinning, ons leef vanuit die oorwinning. Alright, so Psalm 139 kom, hy sê in vers 5, hy sê, u sluit my in van agter en van voor en u lê u hand op my, om dit te begryp is te wonderbaar vir my, te hoog, ek kan daar nie by nie. Waar sou ek heen gaan van u gees en waarheen vlug van die aangesig? Klim ek op na die hemel, u is daar, maak ek die doderyk my bed, u is daar. Wat sê dit vanmôre? Dink jy die battery is besig om te groet? Asseblief. Is jy 'n spaar een? Dankie. God is alom teenwoordig. Ek wil hê ons moet dit vanmôre baie sterk begryp. Ekskuus, dankie Toby. God is alom teenwoordig, so nêrens waar jy en ek gaan, is hy nie. Hy sê, gaan jy in die doderyk, is hy daar. Gaan ek na die hemel, is hy daar. Gaan ek waantoe, God is daar. Met ander woorde, hy is alom teenwoordig. En omdat hy alom teenwoordig is, leef ek en jy veronderstel in oorwinning. En ons leef vanuit ons oorwinning. Dat sê, baie dankie. Dankie Toby. Jeremia 23 kom, hy sê vers 23, vers 24. Is ek 'n God van naby, spreek die Here, en nie 'n God van ver nie. Hy praat dubbel hierso. Is ek 'n God van naby? Is ek nie 'n God van ver nie? Hoekom is God ver? Wanneer voel hy ver? Wanneer jy nie vanuit jou oorwinning leef nie. Wanneer jy in hierdie op en af lewe voortploeter. So, sou iemand hom in skuilplekke kan wegsteek, dat ek, God, hom nie kan sien nie, spreek die Here. Vervul ek nie die hemel en die aarde nie, spreek die Here. Met ander woorde, nêrens ergens kan ek en jy wegkruip nie. Jy kan doen wat jy wil, jy kan gaan waar jy wil. Hy sê, ek sien jou, ek is by jou, ek is met jou. Maar die groot punt vanmôre, wil ek jy moet daar wees, wil ek jy moet in alles wees, wil ek jy moet in alles betrokke wees. Want jy sien, wanneer hy nie betrokke is nie, is wanneer hy ver voel, maar dit is wanneer jy en ek kies om hom daai kant toe te stoot. So, ek wil vanmôre begin deur 2 getuienisse uit te gee. En ek dank die Here vir die boodskap wat kon uitgaan met die kus wat hy gelê het. Die reaksie was fenomenaal. Ons kry 'n getuienis uit Engeland uit.
En die vrou sê, haar kinderjare was nie amper so erg soos myne nie, maar sy gee vir my bietjie haar kinderjare. Van abuse, van 'n pa wat haar geslaan het, wat haar ma geslaan het, van die pa wat dronk was, van die ma wat dronk was, van abuse, van hoe sy gemisbruik was, van haar seuns wat gemisbruik was, en dis 'n totale donker prentjie, maar weet julle wat, op die einde van die dag, sal die Here haar, en ek kon dit vir haar sê, well done, jy het deurgekom, want jy leef vanuit jou oorwinning. Grootste geheim wat sy gedoen het, vryspreek. Vryspreek. Woensdag middag kry ons 'n vroutjie hier, 47 jaar oud, ek weet nie of sy hier is nie, maar cry me a river. As hierdie Vaaldam in 'n vloed kom, het hierdie vrou meer gehuil. Woensdag. Julle kon dit nie sien nie, julle kon dit nie glo nie, julle kon dit nie beleef nie. En ons hoor 'n verhaal van 47 jaar se recycling. Weet julle wie so in die berg, al om die berg geloop? Die Israeliete. Weet julle het nooit in oorwinning gekom nie. Weet julle God het nie 'n baag gehad in hulle nie. Weet julle God het gesê, julle sal in hierdie woestyn sterf, julle gaan nie in die beloofde land in nie. En hierdie vrou sit en sy vertel vir ons die aakligste dinge wat met haar en met haar kinders gebeur het. En sy stikkend. Maar weet jy, op die einde van die dag, toe sy hier sit, wil ek het vir haar sê, maak 'n lys van al die name van wie jy moet vergewe, dan kom jy weer terug, maar die Heilige Gees sê vir my, nee, sy bly hier tot sy klaar is en jy gaan haar bedien. Dankie Here, ons het. En ek het daar een kant gelos en sy het haar lys gaan maak. Ouens, die aakligste goed. Maar ek wil julle vanmôre die wonderwerk vertel. Toe ons haar begin bedien en sy begin per naam vryspreek. Toe sien ons die verandering. Jy sien hoe God mens voor jou verander. En die grootste vryspraak wat sy moes doen, was haarself. Want onthou, al hierdie goed gebeur met jou, jy dink jy sleg, jy dink, maar weet jy wat, die oomblik toe ek vir haar sê, alright, nou bid jy hierdie gebed, Hemelse Vader, ek vergewe myself onvoorwaardelik, toe kon sy nie. Toe breek sy. Toe dog ek, waar kom daar nog water vandaan? Die vrou was stikkend. En toe sy dit doen, toe kan ons vloeke afsny. Want jy sien, omdat sy vrygespreek het, het God haar vrygespreek. As jy met jou bitterheid sit, jy kan nie, God kan jou nie vergewe nie. God kan jou nie genees nie, God kan jou nie herstel nie. Die uiteinde van die saak is weer 'n spieël. Nou jy het die spieël in die kus. Ek vat daai vroutjie hier agter in die bidkamer, daar's 'n groot spieël teen die muur. Ek kan staan langs haar en ek hou haar so om die skouers vas, ek sê, kyk vir hierdie vrou. Ek glimlag. Ek sê vir hierdie persoon in hierdie spieël, jy's 'n wenner. Ouens, ek weet julle kon dit gesien het toe daai vrou hier uitloop. Huppel sy. Sy huppel toe sy na haar kar toe loop. En dis vanmôre vir elkeen van ons beskore. Ons is besig met Pinksterweek, ons is besig om voor te berei. 5 jaar in hierdie gemeente is ek besig om skoon te maak. Ons besig om die Heilige Gees te vra om to cleanse us, om ons gereed te maak vir die grootste wat met kind van God kan gebeur, naamlik die dooping in die Heilige Gees. O, Here, 2 mens. Julle sien, dis ons probleem. Ons is bang. Ons is bang vir die Heilige Gees. Hy gaan jou snaakse goed laat doen. Hy gaan jou op die grond laat val. Jy gaan soos 'n hoender rondhardloop. Jy gaan soos 'n varkie. Dis wat hulle gedoen het met die Toronto blessing, man. Grootse klomp bog onder die son. En daardeur het baie mense bang geword vir die Heilige Gees. God se Gees is totaal in beheer.
My ondervinding in Pinkster, al snaakse ding wat jy sal doen, as die Heilige Gees oor jou kom, jy sal in die Gees begin dans. Jy sal in 'n koordans gaan wie nie kan keer. Maar jy sal weet, hier is God se krag in my. En dis God se wil, God se droom vir elkeen van ons. Alright. Nou wil ek vanmôre 'n stelling maak. Ons vertrou Jesus vir ons verlossing. Ouens, luister wat ek sê. Ons vertrou hom vir ons verlossing. Maar ons wil nie transformeer nie. Ja, hy het my siel gered, ek is kind van God, ek gaan op pad hemel toe, ek is op pad. Maar jy bly 'n lewe van val opstaan, val opstaan, val opstaan. Die transformasie het nie gekom nie. En die transformasie kan net die Heilige Gees doen. Net die Heilige Gees. Jy moet 'n transformasie in jou gedagtewêreld hê. Dis hoekom Paulus sê, neem my gedagtes gevange en ek vra die Heilige Gees om oor te neem. Dan begin ek hemelse dinge begin ek dink en ek bedink goddelike dinge en my gedagtes is nie op hierdie wêreld nie. Die lewe wat wen is 'n geskenk van Jesus Christus. Galasiërs 2 sê vers 20. Ek is met Christus gekruisig. Ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my en wat ek nou in die vlees lewe, leef ek deur die geloof in die Seun van God wat my liefgehad het en homself vir my oorgegee het. Wat wil dit vanmôre vir jou en vir my sê? Dis 'n lewe wat is nie 'n lewe wat verander het nie, maar is 'n lewe wat ek verruil het. Ek het hierdie lewe vir hom gegee. En hy het vir my gesê, okay, nou is ek jou lewe. As die transformasie kan gebeur, en jy gaan toelaat dat Christus in my leef, is nie meer ek wat leef nie. Maar jy sien hierdie ek, die vlees, wil maar net, I want to do it my way. Dan is die transaksie nie gebeur nie. Dit het nie gebeur nie. Jy het jou hart vir hom gegee, maar jy het nie jou alles vir hom gegee nie. Die geheim van die krag om Christus te ervaar en te leef, moet ons laat gaan om te lewe en ek moet Christus in my lewe laat lewe. Wil jy in oorwinning lewe? Laat hy in jou lewe. Ons gaan die ding bietjie dieper vat. Maklik om te sê Jesus kom en dankie, maar dit gaan nog verder. Weet julle hoe intens betrokke is God in jou en in my lewe as ek hom toelaat? Want as God na my kyk, sien hy sy seun. En wat gebeur dan? As God Christus in jou sien, werk God. Jy doen niks. Glo vir my. Gaan lees Johannes, man, as jy dit nie kan verstaan nie. Jesus sê, ek het niks gedoen nie. God het alles gedoen. Maar hy sê, ons kan nie in oorwinning kom nie, want God kan nie werk nie, want Christus is nie die spieelbeeld in jou nie. So wat sien God as hy kyk? Hy is veronderstel as hy na jou en na my kyk, Jesus te sien. En as hy Jesus sien, dan sê hy, dis my seun, my geliefde seun, dis my geliefde kind, en nou gaan ek in en deur jou werk. Verstaan ons dit? God doen die werk. Hou op alles wil doen. Jy kan hom nie beïndruk nie. Daar's niks waarmee ek en jy die Here kan beïndruk nie. Hy wil die werk doen. Jesus het op aarde gewandel en wat het gebeur? Al die wonderwerke, waar's dit? Al die demoniese uitdrywing, die duiwel uitdrywings, waar's dit? Waar's dit? Waar's dit? Dis nie meer nie. Wat het Jesus gedoen? Hy het vir Vader gesê, Isak, God het gesê, kom ek doen dit. God het dit deur hom gedoen. Jesus was die instrument. Ek en jy is die instrument. Maar sien, ons maak hierdie evangelie ongelooflik ingewikkeld deur wat ons altyd wil doen. So oorwinning moet kind van God se lewe weerspieël. Dis met ander woorde vanmôre veronderstel.
om jou en my normale lewe te wees. Sjoe. Ons is normaalweg veronderstel om in oorwinning te leef. Nou gooi ons die duiwel, soos die moslems, met klein klippetjies. Of wil jou net nie seermaak nie. Want ek is bietjie bang vir jou, duiwel. Nee, ouens, kom aan, ons het 'n God in ons. Ons het sy gees, maar weet jy wat? Die gees van die lewende God moet in totaliteit opstyg in jou lewe. Hy moet jou deurweek, hy moet jou vul, hy moet jou bekragtig, hy moet jou toerus. Dis hoekom Jesus gekom het. Jesus was nie vol toe hy gekom het nie. Toe hy daar gedoop is, toe kom die Gees. Toe begin sy bediening. En hy stap uit in sy oorwinning. Het hy die oorwinning behaal in die kruis. Hy het hom behaal voor die kruis. Want toe hy kom demonstreer, hoe moet ek en jy lewe? Die wonders, die tekens, die duiweluitdrywings. Maar die vraag is vanmôre, hoe honger en dors is jy werklik vir die volheid van die Heilige Gees? En kan ek 'n gevaarlike stelling maak? Ek weet nie as jy nie vol is van die Gees of jy die wegrapping gaan meemaak. Jy gaan dalk agterbly om dan die herlewing te kry wat ek glo gaan kom na die wegrapping. Dan gaan God sy Gees uitstort. Die grootste herlewing gaan kom na die wegrapping. Jy kan met my verskil, maar ek sien nêrens in my Bybel dat in die tyd met al die dinge wat nou gebeur, sien ek nie 'n skrif wat sê kom 'n magtige herlewing nie. Ek sien een skrif wat sê die afval. Die liefde verkoel, die afval, en dan vra hy die vraag, hy Jesus, gaan ek nog die geloof kry? Klink dit soos herlewing? Ouens, hierdie is 'n laaste kans week, waar ons intens God se aangesig sal moet soek. Ons sal moet vas en bid. Ons het nou nie vanaand, môre aand, Dinsdag en Woensdag aan dienste nie, maar ons gaan wel Donderdag hê. Gaan nie Woensdagoggend woordskool hê nie. Ek gaan julle almal Woensdagoggend sê, julle gaan bid, julle gaan God vasgryp, ons gaan die Here vertrou vir 'n uitstorting van die Heilige Gees. As jy nie belangstel nie, bly by huis. Moenie bespotting kom maak nie, want God sal die ou langs jou doop met die Gees. As jy nie 'n suiwer bedoeling het nie, gaan hy by jou verbygaan. OK, so hierdie is nie 'n Mickey Mouse speletjie nie. Hoe honger en dors is jy werklik vir die volheid van die Godheid? Alright, oorwinning is Jesus Christus en het niks met jou en my te doen nie. Oorwinning is 'n gawe, nie 'n beloning nie. 1 Korintiërs 15 vers 57. Maar God sy dank wat ons die oorwinning gee deur ons Here Jesus Christus. Is 'n geskenk. Is nie 'n gawe nie. Is nie 'n gawe nie, is 'n geskenk. En wat doen ek en jy met 'n geskenk? As ek 'n geskenk kry, kry ek hom ons totaal verniet. Ek vra nie vir jou wat kos hierdie ding nie. Hoeveel het hy jou gekos nie? Nee, jy gee vir my 'n geskenk en ek sê vir jou dankie. God gee sy seun en ek sê vir God dankie. Want dit is presies wat hy sê. Dank God wat ons die oorwinning gee deur Jesus Christus. En as Christus in jou is, bly jy in oorwinning. Wie beheer? Hy beheer. Wie het hom beheer? Hy is in beheer. En toe gebeur die wonderlikste. Handelinge 1 vers 8. Julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as in die hele Judea en Samaria en tot aan die uiterste van die aarde. Julle sal krag ontvang. Met ander woorde, my seun is in jou. Daai krag wat afgekom het in die Jordaanrivier is dieselfde krag,
Die wit duif wat afgekom het, is dieselfde krag. Julle sal krag ontvang. Wat gebeur nou, ouens? Christus is hier, ek leef mos nou in oorwinning. Nou leef ek vanuit my oorwinning. Ek gaan nie môre vra, o Here, help my, o Here, help my om in oorwinning te kom. Boeg! Hy's in jou. En nou kom sy gees die cherry op die koek. En God sê, ek beseël jou met my gees. En nou maak ek jou kragtig om 'n getuie te gaan wees. Nie om die duiwel met klippe te gaan gooi nie. Ware oorwinning word uitgedruk in jou lewe. Luister wat hy sê. Oorwinning word uitgedruk in jou lewe, nie onderdruk nie. O, kry my jammer, ek is 'n liewe Jesus kindjie. Maar jy's 'n paluka man. Jy's 'n paluka, want ek sê vir jou, ek is nie jammer oor hierdie Christus in my nie. Ek is so trots om hom te kan verteenwoordig, om te weet, hy is die koning van my hart, hy is die koning van my lewe, hy is in totale beheer, en die krag van God werk deur my, deur Christus, omdat ek vanuit my oorwinning leef elke dag. Was Jesus ergens wisselvallig? Het julle hom gehoor kerm? Julle lees dit in julle Bybel. Het julle ergens gehoor hoe kry homself jammer? Nee, maar het hy ons iets geleer? Vergeef ons soos ons skuldenaars vergewe. Wat het hy gedoen? Hy het almal vergewe. Op die heel einde hang hy op die kruis en hy's uitmekaar geslaan en hy sê, Vader, vergewe. En jy sukkel om 'n ou te vergewe wat jou geld gesteel het. Jy vergewe om 'n ou te steel wie jou kar gestamp het. Jy vergewe 'n pa wat jou gemolesteer het, wil jy nie vergewe nie. Jy wil 'n boetie wat jou gemolesteer het, nie vergewe nie. Jy weier, maar weet jy wat? Jy sit in 'n tronk. Ouens, ons het dit hierdie week weer gesien. Daai vryheid. Daai vrou hier uitstap. Hoekom praat ek oor hierdie goed? God wil jou vanmôre skoon kry, want hy wil sy gees uitgiet. God kan nie sy gees in 'n gebrokenheid insit nie. Hy kan nie. Hy kan nie. Hoe kan die Heilige Gees die volheid van jou oorneem as jy nog sit met hierdie en jy't bitterheid en jy's kwaad en jy's onvergewensgesind en daar's soveel issues dat die Heilige Gees sê, maar dit help nie, ek gaan kom in jou lewe nie, want wat gaan ek doen? Niks. Jy gaan my onderdruk. Jy gaan my onderdruk. Dis wat ons doen. Ons onderdruk die Heilige Gees. Mag die Here hierdie manne wat kom, so double anointing gee. Dat die deurbrake kom, maar ek en jy het hierdie paar dae wat oor is, voor ons begin donderdag, het ons die verantwoordelikheid om met God reg te kom, skoon te kom en los te kom. As jy die dag dink jy gaan dood, terwyl ek van die dood praat, as ek iets oorkom, die Pinksterdienste gaan aan, dit gaan nie oor my nie, dit gaan oor God. As jy dink die dag jy gaan dood, jy gaan voor die Here staan, gaan hy sê, ek verstaan waardeur jy gegaan het, hoekom jy nie wou vryspreek nie, staan nie in die Bybel nie, staan in geen Bybel nie. As ons mense begelei om vry te spreek, dan gebruik ek een woord, dan sê ek, Vader, ek spreek hierdie persoon onvoorwaardelik vry. En ouens, ek sien dit, ons sien dit. As jy by 'n sekere naam kom, dan sien jy daai diepseer. Dan weet jy, hierdie persoon het hierdie persoon baie skade gedoen. Dan sê ek, ons gaan nie verder nie. Ons wag tot jy dit doen. En dan uiteindelik dan doen hulle dit. Die oomblik hulle vryspreek, dan breek hulle. En dan weet ek wat gebeur in die gees. God breek daai veerkettinge. Hy breek daai kloue van pyn wat in hulle ingeslaan, breek hy oor een ding. Ek spreek vry, toe sê God, dan spreek ek jou ook vry. Kan julle dit verstaan?
vergewe ons soos ons vergewe. Okay, maar ek gaan jou vergewe, maar ek gaan nie vergeet nie. God sê, okay, ek gaan jou sonde vat in die diepste see gooi, maar ek gaan altyd daaraan dink. Dis sy woord. Maar hy sê, ek vat jou sonde, gooi in die diepste see, ek dink nooit weer daaraan nie. Maar as jy sê, maar ek kan vergewe, en ek kan nie vergeet nie, dan lieg jy. Jy het nooit vergewe nie. Ouens, dis 'n wilsbesluit, dis 'n transformasie. Vir my om deur my seer te kan kom, om met kettinge vasgemaak te word, en dan met 'n kar huis toe gejaag te word, omdat hulle my wil doodry, om daai trauma te verwerk, moes ek die seer by Jesus gaan sit. Jy moet jou seer by hom gaan sit. Daar's nie 'n ander oplossing nie. Asseblief. En daarom, hoekom sê ek dit vanmôre? Want dit is moontlik vir elke mens. Die transformasie. Die mindshift. Weet jy, ek gaan hierdie man van myne, as ek hom net kan flipping gif gee. Gee die ding gif, man. Moet nou nie vir my luister nie. Vergewe hom. Al is dit hoe moeilik, ouens, spreek hom vry. Jy weet, vir my is die ergste verraaiing ooit, nie Petrus nie, Judas. Jemmel, in ons wêreld vrot van hulle. Dit aan tafel met Jesus, en hy vra so wragtig vir Jesus, is dit miskien ek? Die adder, hy weet dit sy, hy het al die geld gekry, hy het dit. Pragtig, is dit miskien ek? Moenie vir daai triek val nie. Moenie toelaat, laat die duiwel daai vreugde en vrede by jou steel nie. Oorwinning is God se besigheid. Oorwinning is God se aard. Oorwinning is God se werk. Ek en jy moet aanvaar wat hy klaar gedoen het. Nie gaan doen nie, klaar gedoen. Klaar gedoen, ok? Ek wil hier met 'n som vanmôre maak. 2 minus 1 is 1. Logies. Maar nou nie luister na die moslims, hulle kan nie tel nie. Want ek sien met al hierdie goed wat hulle bly terugkom tafels toe, hulle lieg verskriklik. Kinders, hulle is absoluut flipping satanies. Hulle gaan terug op elke deal wat hulle maak, gaan hulle terug. Net soos die duiwel, hy gaan altyd terug op sy deal. 2 minus 1 is 1. Adam, die vlees, in jou, minus jou, is 2 minus 1. Christus bly oor. So die Adam staan nie meer op nie. En die ek is begrawe, want ek het besluit om vry te spreek. En ek verwag mos dan nou, dat God my sal vergewe. Dis sy woord. So kan ek vir God vra om my te vergewe, as ek jou nie vergewe nie? Hy kan nie, dis sy woord. Jy gaan nie sy woord draai nie. Dit maak nie saak wat met jou gebeur het. God gaan nie sy wet draai en breek vir jou nie. Gaan nie. Daar's 'n voorwaarde. En daai voorwaarde is onvoorwaardelik vryspraak. Al hoe ek en jy kom in daai oorwinning, laat los, gee alles oor, dat die Heilige Gees sy werk begin doen in en deur jou en my. So wanneer jy swak is, ouens, is jy op die beste plek. Kyk gou wat sê daar vir ons in 2 Korintiërs. 12 vers 9. En hy het vir my gesê, ok, wat is die probleem? Paulus gee, ek het 'n doring in die vlees.
Ek het 'n ding wat my bly pla. Paulus het die rede gehad, al die geld, al die rede, al die wêreld, vir almal kwaad te wees, almal het hom gestenig, almal het hom doodgegooi, almal het hom weggejaag, almal, ons praat nou van godsdienstiges. En God sê vir my genade is vir jou genoeg, want my krag word in swakheid volbring. Baie liewer sal ek dit in my swakhede roem, sodat wat? Lees hom klaar, lees hom gou hard, sodat wat? Die krag van? Nie joune nie. Is nie jy nie. Is niks van jou nie. Is die krag van Christus. En die seël van Christus is die Heilige Gees. So, sien julle weer eens die genade, ons sou nie anderster genade kon kry, as ons hierdie geskenk nie gekry het nie. Nou sal ek in my swakhede roem. Hoekom? Want Christus word verheerlik. Here, as ek swak is u sterk, u is onveranderlik, u bly sterk, u bly stabiel, u bly in oorwinning. En omdat u daar is ek daar. Hoekom? Want ek is in Christus. Johannes 15, sê vers 3. Julle is alreeds rein deur die woord wat ek tot julle gespreek het. Het hy iets gedoen? Het hy gewerk? Het hy jou gevat? Het hy jou gegryp? Het hy jou gebytel en gehamer? Het hy jou half vermorsel? Ons het nou gesing, he gives and takes away. Dis sy vorming. Okay, maar kyk net na hierdie vers. Julle is rein deur die woord wat hy gespreek het. Jesus, ek nooi in my lewe, ek is 'n sondaar, vergewe my asseblief, ek het Christus nodig, ek het nodig dat die bloed van die lam my was, en God sê, dis gedoen. Jy's rein deur my woord. Jy bly rein deur sy woord, Christus. Wie is die woord? Wie is die woord? Jesus Christus. Die woord het vlees geword en het onder ons kom woon. En nou sê hy, jy's rein deur die woord wat ek tot julle gespreek het. Okay? Bly in my, soos ek en julle, net soos die loot geen vrug kan dra van homself, as dit nie in die wynstok bly nie, so julle ook nie, as julle in my nie bly nie. Jy moet in hom bly. Wanneer kry ons pak slag? Wanneer hulle self afsny van die loot af. Of wanneer God jou dan afsny. Okay? Ek is die wynstok, julle die lote, wie in my bly, ek in hom, hy dra veel vrug, sonder my kan julle niks doen nie. Hier is twee groot goed. Ouens, wat se vrug dra jy? Staan donderdag met 'n Norris, ek sê dit nou mooi, met die Indiese vrou praat by 'n plek. Kan nou nie Dani se taal gebruik, jy hoor. Weet jy, sy kyk na die opskrif agter op my venster wat sê, God said it, I believe it, that settles it. En sy sê vir my, wat het jou gemotiveer om dit op jou kar te sit? En ek deel in 2 minute my persoonlike getuienis van die aand wat ek my hart vir die Here Jesus gegee het. Volgende begin hy vrou huil en sy sê, salwing is hier, ek ervaar dit. Sien waar jy en ek beweeg, moet die Gees mos saamgaan. En is sy salwing wat die juke breek. En vanmôre is my gebed is dat God jou juk gaan breek. Ouens, baie haastig, baie dringend. As iemand in my nie bly nie, word uitgewerp soos die lood verdroog. Hulle maak dit bymekaar, gooi dit in die vuur en dit verbrand. As julle in my bly en my woorde in julle, sal julle vra net wat julle wil en julle sal dit verkry. Kom nou asseblief om hemelsnaam weg van geld en huise en karre. Alles wat ek om vra, gaan hy vir my gee. Ek vra nou al 5 jaar vir 'n e-mail.
as ek nou kwaad omdat ek hom nie kry nie. Ek vra net dalk ergens ter hoor, Here. Dalk sê hy, ja, gee tog vir hom, jong. Ouens, maar dit is nie waaroor dit gaan nie. Dit gaan oor die ewigheid. Dit gaan oor krag. Dit gaan oor vryheid. Dit gaan oor oorwinning, want ek leef vanuit my oorwinningsposisie. Ek gaan soek hom nie. Ek gaan beklei nie vir my oorwinning nie. Ek het hom. Hy's in my. En nou sê hy, als jy my vra, jy gaan dit kry. Maar wat is jou hoogste prioriteit? God. As hy die hoogste lof kry, hoogste eer, hoogste aanbidding, gaan hy die res vir jou gee. Matteus 6:33. Soek eers die koninkryk van God, sy geregtigheid, en alles wat jy nodig het, gaan hy vir jou gee. Alright, ons oorwinning lê net in ons geloof in Christus. Met ander woorde, daai berg wat jou tot vanmôre toe in jou pad staan, kan nie in jou lewe staan. As Christus is nie. As Christus is nie. As Christus in jou is, kan die berg nie ook staan nie. Dan spreek ek hom aan, sy woorde, en ek sê vir hierdie berg, geef vir jou op, en gaan werp jou in die see. Die fyn detail waar God by jou en my betrokke is, dat jy in totale oorwinning kan kom. Hy gee vir ons alles. Ek weet nie of julle dit besef nie, maar liewe aarde, God is so intens betrokke by jou lewe, by myne ten minste. 'n Dom ding. Ek ry nou die dag, gou daar, na die Hinterland toe, en ek gaan kyk gou vir Ivermectin. Ek doen sommer 'n voorspraak vir Ivermectin. Maar ek ry soontoe, maar ons hak hier, en ons hak daar, en ons hak daar, en my vrou sê vir my, kom ons gaan maar eers terug huis toe, ons kan môre, en ek het hierdie urge, ek wil nou soontoe gaan. En toe ek daar kom, toe staan daar 'n man en vrou, en hulle praat met een van die swartwerkers, en die swartwerker het nie kennis nie, en ek sê vir hom, gaan staan agter, ek sit my hande op, en ek sê, soek julle dalk Ivermectin? Ja, sê die ou. Ek sê, vat hierdie een, hy is die Mercedes van Ivermectin. Hy sê, Jenny, en ek sê, ek werk al 3 jaar met hom, amper 5 jaar. Ek sê, daai ding is bewys. Ek doen nie nou promosie nie, dalk gee hulle ons 'n borg, maar toe maar. Die vrou wat by hierdie man staan is dodelik siek. En ek sê vir hom, gee haar 'n shot. Jy gaan môre die verskil sien. Ek dink hier's genoeg getuies is vanmôre by ons ook. Dankie vir die amens. Ouens, God is so intens betrokke in jou lewe. Laat hom toe. 1 Petrus 1:7. Hy sê, sodat die beproefdheid van julle geloof, wat baie kosbaarder is, as goud wat vergaan, maar deur vuur gelouter word, bevind mag word tot lof en eer en heerlikheid op die dag as Jesus terugkom. So, hoor jy wat sê? Die beproefdheid van jou geloof, wat baie kosbaarder is as wat op hierdie aarde is. God het nie 'n saak met dit nie, ouens. Hy het vir ons 'n stad gaan bou van dit. Maar jou geloof, dit is wat God soek. Hy wat tot God gaan moet glo, dat hy is, en dat hy 'n beloner is van die wat hom soek. Wag jy om te oorwin, of leef jy vanuit jou oorwinning? So, jou en my oorwinning lê in ons halleluja's. Ons lofoffer. God sal deurkom. God sal voorsien. God sal vir my hierdie ding breek. Wie breek hom? Ek of God? Jy kan nie die duiwel gaan aanvat en sê, ek vat jou aan die boetie. Ek klee hom uit in die naam van die Here Jesus Christus. Ek kom teen hom met die bloed van die lam, deur die woord van my getuienis. Hom persoonlik aanvat, don't be stupid. Never in your life. Never in your life. Jy gaan hom nie wen nie. Maar ek gaan hom wen. Ek wen hom elke keer as ek kom met die bloed van die lam en die woord van my getuienis.
Jy moet die knie buig. Want die woord van die Here sê, elke tong sal, wil hy elke knie sal buig. En dis die autoriteit wat ek en jy het. Goed, ek wil afsluit. Lukas 11 vers 13. As julle dan wat sleg is weet, om goeie gawes aan julle kinders te gee. Ons is sleg. Ons is sleg. In God se oë. Niemand's goed nie. Niemand. Maar kom nou by Jesus, hy sê, ek sê al, wat moet ek doen? Goeie meester Jesus sê, niemand is goed nie. Net God. Hou op jouself op die voorgrond stoot, man. Jy dra 'n masker. Dis 'n show. Niemand is goed nie. Net God. En omdat net God goed is, kry net God die eer. Dan hardloop ek nie op hierdie aarde rond met 'n ego en almal moet van my hou en almal moet sê ek is so oulik nie. Nee. Okay. As julle dan wat sleg is weet om goeie gawes aan julle kinders te gee, hoeveel te meer sal die hemelse Vader arrest my case. Maar ek is nie goed genoeg vir die Heilige Gees nie. Het jy dit al gehoor? Ek het dit al 1000 keer gehoor. Ja, maar die Here gaan nie vir my die Heilige Gees gee. Nee, maar ek is nie goed genoeg. Jy is nie goed genoeg nie. Ek is nie goed genoeg nie. Maar hy het gesê, ek gaan my Gees vir jou gee. 6 maande na my bekering het ek gehuil en geswat vir die invulling van die Heilige Gees. 6 maande het die vyand my vertel, jy is useless. God kan nie sy Gees in jou sit nie. 6 maande het ek amper die duiwel geglo. En toe, in 'n oomblik, toe vul hy my. Daarna ek sê, wat het nou gebeur? En God sê, ek kan jou vertrou. Nou kan ek jou vertrou met my Gees. Dis nie 'n lucky packet nie. 'n gawe. 'n geskenk. Nou kan ek jou. So, hoeveel te meer sal die hemelse Vader die Heilige Gees gee aan die wat hom bid? My laaste skrif kom uit Markus 14 vers 3. En toe hy in Betanië was in die huis van Simon die Melaatse, terwyl hy aan tafel was, praat van Jesus, kom daar 'n vrou met 'n albasterfles met egte, baie kosbare nardesalf. Ek wil die ding vanmôre tweeledig maak. En sy breek die albasterfles en gooi dit op sy hoof uit. Ek lees van 'n vrou wat voor hom kom knielet en die kosbare nardesalf van haar siel uitgestort het op sy voete. En sy voete gewas het met haar trane. En sy voete droog gemaak het met haar hare. En sy het vir hom kom sê, ek gee alles. Ek gee alles. Ek hou nie meer terug nie. Die goddelike Heilige Gees olie kom van bo. Maar die skoonmaak kom van ons knieë af. Ek kan nie voor God staan as ek vol van myself is nie. Ek moet voor God kan lê. Ek moet kan alles uitstort. Ek moet kan sê, hier's my trane van egte berou. Sodat U, Here, vir my die volheid van Uself in my lewe kan uitstort. Jy sien, gee hom alles, sodat hy sy oorwinning in jou kan sit. En dan leef jy van hierdie dag vanuit
jou oorwinning. Jy veg nie meer vir hom nie. Jy leef vanuit hom. Kom ons net ons oë toemaak. Ek wil vanmôre hierdie vraag vra en ek wil dit ook vra vir ons kykers by die huis. Ek weet ek is baie keer soos 'n afskeeppa, ek praat nooit met die ouens op YouTube nie. Baie dankie vir die kykers wat inskakel. Baie dankie vir die duime op. Dankie dat julle subscribe ouens. Dit maak ons kanaal net vir ons sterker in hierdie tyd. Ons het dit nodig. Maar ek wil hierdie vraag vanmôre vir almal vra. Wil jy nie vanmôre God toelaat om jou hart te breek? Wil jy nie vanmôre God toelaat dat dit wat hy wil doen, waarteen jy so bly skop, vanmôre doen nie? Wil jy nie vanmôre vir hom sê, ek gaan uitstap vir gebed. Ek gaan vra dat hulle my salf. En ek het vanmôre hier agter gevra, ek wil net manne hê wat my vanmôre kom help bid. Die orde, God se orde. Wil hy die manne moet vanmôre die hande op die mense lê. En as jy vanmôre sê, weet jy wat, ek gaan my verneder soos daai vrou, wat sy voete gaan nat maak het met haar trane. Ek gaan my verder verneder, ek gaan my kroon, my skepping, my lang hare, my kroon wat God vir my gee, gaan ek tot niks maak nie, ek kan sy voete afdroog. Ek wil vanmôre vir hom sê, ek is niks sonder U nie. Maar Here, ek wil vanaf hierdie dag, wil ek in 'n oorwinning lewe. Ek wil vanuit my oorwinning lewe. Dis nie meer hit en run nie, dis nie meer op en af nie, dis nie meer ek gaan veg om daar te kom nie. Ek is daar. As jy vanmôre gebed nodig het, wil ek jou nooi. Kom staan hier voor. Laat ons vir jou bid, wil jou salf. Ons wil hierdie narde salf, hierdie olie, en ons wil hierdeur God vra om ons voor te berei vir 'n magtige beweging van die Heilige Gees in hierdie Pinksterweek. Laat jou lewe na Sondag, volgende week, nooit weer dieselfde sal wees. Wie gaan die eerste een wees?